Ons gaan almal deur 'n krisis soms in ons lewe. Soms is daar hierdie uitdaging in ons lewe wat ons net weet ons kan nie daardeur gaan nie. En dan bid ons en ons vra vir die Here. Here, is daar nie 'n alternatief nie. En ons vind hierdie in die lewe van Jesus. Hy kom in Matteus 26 en hy kom in die tuin van Getsemane en 'n paar disippels same toe om en hy gaan alleen weg, gaan op sy knie en hy begin bid en sê Here, Here, ek wil u wil doen, maar dit wat voor my lê is daar nie 'n alternatief nie. Is daar nie 'n ander uitweg nie? Is daar nie 'n ander manier wat ons hierdie kan doen nie? En hy het in gebed ingegaan, soos 'n intersessie wat baie verkeer ons in ons eie lewe wil doen en moet doen om 'n saak deur te bid totdat jy voel die saak is afgehandel, daar's geen omkeer nie meer nie. God sal saam met jou deur hierdie stap. Maar Jesus het iets anders te ervaar. Hy het 'n muur, die naam 'n glasmuur begin sien. Hy het 'n plafon gehoor en al wat hy gehoor het is wat die Vader vir hom oorspronklik gesê het. Hierdie is die weg wat ek vir jou beplan het. En Jesus het op daardie stadium gedoen wat die Vader hom gevra het om te doen. Dit is aangeteken in die boek van Johannes, maar hier staan hy gekonfronteer met iets in sy lewe want hy weet hy gaan aangekla word deur die Romeinse soldate. Hy het alreeds afgehandel wat hy moets doen. Hy het sy disippels opgeleer. Die koninkryk oopgebreek vir die mense. Hy het mense genees, gesond gemaak. Hy het hulle verduidelik wat die evangelie is. Hy het vir sy disippels 'n nuwe vorm van tempelbeweging gegee buite 'n gebou, 'n beweging wat ons kan noem die eklesia van Jesus Christus wat ons begin terugbring dit in in ons tyd na wat ons noem gemeente toe en sommige genoem het kerk toe. Daardie is afgehande En nou moet hy deur 'n die fase gaan waarin hegtenis geneem gaan word, gemartel gaan word deur die Romeinse soldate, omdat die aanklag teen hom nie 'n godsdienstige aanklag sou wees nie, maar verander sou word van een van hoogverraad. Met ander woorde, die soldate van die Romeinse ryk sou hom hanteer het as iemand wat verraad teen die staat gepleeg het en daar is geen genade nie en daarom lees ons ook in die boek van Jesaja dat sy baard uitgetrek is sy sy gesig is vermosel onherkenbaar 'n man sonder aansien en dit is ook hoe Emes gang is nadat die Here uit die graf opgestaan het hom ook nie erken nie dit was 'n ander vorm wil ek amper sê van 'n Christus wat voor die kruis en na die kruis was en Jesus het geweet hierdie is die weg en meer nog as dit die dag en die oomblik as hy doodgaan sal hy afdaal in 3 dae sonder die teenwoordigheid van sy Vader wees en hy het aan die kruis reeds uitgeroep en gesê Vader Vader waarom het U my verlaat daardie verlating het net beteken dat Jesus finaal die besluit moet neem in sy lewe of hy deurgaan of nie daardie was die moeilikste tyd van die Vader die Skepper God van die Skepper van die heelal in al ewigheid van die skepping wat was wat is en wat in die toekoms sal wees om terug te staan dat sy seun, sy enigste seun sonder hom deur hierdie proses moet gaan. En Jesus moes 'n keuse maak. Gaan ek hier deur of gaan ek nie hier deur nie? En in sy oog van visualisering het hy die massas mense gesien. Het hy die mense gesien in armoede, het hy die mense in verdrukking gesien, vasgebind deur sonde. Mense wat wat misluk het, mense wat geval het, mense wat totaal nie meer hoop in die lewe het nie. En toekomme stem sekerlik by hom op. En Lucifer sê vir hom: "Onthou jy nie toe jy in die woestyn was, so 3 jaar gelede? Het ek vir jou gesê al wat nodig is is dat jy voor my neerbuig en ek gee vir jou al die mense van hierdie aarde. Jy kan oor hulle heers, jy kan koning oor hulle wees. Jy kan hulle dan help. Jy hoef nie hierdeur te gaan nie." En Jesus moes 'n besluit neem oor die kultuur wat hy verteenwoordig, 'n koninkrykskultuur of 'n luciferian kultuur. En hy kon nie die mense, mense soos jy en ek, nalat, agterlaat en vergeet en nie deur hierdie proses gaan nie. Sy prys van dissipelskap was om die wil van die Vader te doen al sou dit sy dood, 'n marteldood gekos het. En dit is waar ons kom met die Here Jesus Christus en ons in die tyd wat voor lê van sy kruisiging. Dit gaan oor die 'n uh, keuse om te sterf, 'n keuse van gehoorsaamheid, maar dit bring ons ook by wat Jesus van gepraat het, 'n prys van disippelskap. Dietrich Bonhoeffer het dit mooi gestel. Hy sê, "God when God begs you to come, he is calling you to die." En dit is wat die Here Jesus gedoen het in ons as sy disippels en ek wil afsluit met hierdie getuienis van 'n baie duurbare vriend van my. Sy naam was Jerry en hy het eendag gesit en in 'n Time tydskrif gelees van mense met twee tone. En die Here het in sy hart geroer en gesê, "Maar daai mense ken nie. Ken hulle die, die Here Jesus nie?" en hulle het te veel ondertrou en dit is waar die twee tone vandaan gekom het dit was nie so noodwendig 'n demoniese opset wat daar plaasgevind het nie dit was 'n baie afgestonderde stam iewers in die wêreld gewees en met baie baie moeite en met baie sukkel en met baie ongerief en met baie aanslag van die donker wêreld af het hy uiteindelik by die stam uitgekom met 'n tolk wat hulle taal kon praat hulle was totaal afgesonder van die samelewing En toe hy so in die dorpie instap, toe vra hy vir die mense, "Waar is die koning?" En almal skud hulle koppe. En hy kan nie verstaan hoekom hulle koppe geskud word nie. En toe hy nader kom en uiteindelik by een van die leiers uitkom te sê hy vir hulle deur die tog, "Ek wil graag met julle koning praat." En die leier sê vir hom, "Jy kan nie met hom praat nie. Hy's die laaste 3 dae lê op sterwe en enige oomblik sal hy gaan hy doodgaan en hy wil niemand sien nie. Hy wil selfs nie ons sien nie. En hy sê maar ek moet met hom praat. Hy sê jy kan nie met hom praat nie. Hy sê met wie anderste kan ek praat? Wie weet wie die wie die toegang tot hom? Hy sê net sy vrou. Hy sê geroep sy vrou asseblief en sê vir haar ek het 'n boodskap van 'n ander koning wat jou man gaan ontmoet die oomblik as hy doodgaan. En sy vrou kom uit en hy verduidelik vir haar dat ek weet dat jou man gaan doodgaan en wanneer deur daardie poort van die dood gaan aan die ander kant gaan van daardie poort staan daar 'n man vol van lig 'n ander koning 'n koning oor al die konings en daardie koning gaan vir jou man 'n vraag vra en as jou man hom nie reg kan antwoord nie gaan hy nie in daardie lig wêreld van daardie koning kan ingaan nie. En die vrou gaan praat met haar man en hulle vat my vriend Jerry in saam ritel, kan hy begin met die koning praat. En hy verduidelik vir die koning die koningskap, die heerskappy, die skepping van die hemel en aarde en dat Jesus Christus daardie koning van die konings is. En terwyl hy met hom praat, verduidelik hy vir hom die evangelie. En die koning besluit uiteindelik om die Here aan te neem. En toe daar die gebed gebid het, ekskuus <coughs> dog, kan ons hom net daar stop. <stut Öyleables> gang, hy het hom dalk twee uur gebed gebid het, hoor. OK. Hmm, Dit is nie 'n goeie teken nie, Johan. <tut ek> OK. <tut <tut> Kom ons probeer hom nog net 2 minute, Johan. OK. Wiekus, ons gaan begin. En toe hy daardie gebed gebid het om die Here Jesus aan te neem, buig Jerry vooroor en leese hande op die koning en bid vir hom vir genesing. En die koelheid cool van die Here kom oor daai liggaam wat met koors bedek was. Die swet hou op en skielik staan die koning reg op en hy sê vir sy vrou: "Bring vir my water, bring vir my kos, bring vir my skoon klere." En hy sê vir Jeremia: "Moenie weggaan nie, asseblief." En toe hy klaar geëet het en aangetrek het, het hy sê vir sy vrou: "Bring vir my al my hoofmanne." En hulle was reeds daar verteenwoordig geweest want hulle het verwag dat die koning sou doodgaan. En toe hy byte kom te staan na 120 van die hoofmanne van die koning. En hy stap na hulle toe die koning en hy kyk na Jeri en sê vir hulle: "Nou vertel vir hulle presies dieselfde verhaal wat jy my vertel het." Injeri begin vir hulle vertel dat daar is 'n koning wat hierdie koning van hulle sou ontmoet het vandag, as daardie koning hom nie genees het soos hulle nou kan sien nie. En daardie koning is koning van 'n ander koninkryk wat hy hulle almal wil innooi om in te kom, die weg daarvoor is die koning Jesus Christus en hy verbring en hy breek die evangelie van Jesus vir hulle oop. En toe hy klaar is toe sê hy vir hulle en die koning ek wil graag hê dat julle gedoop moet word. En môreoggend en hy verduidelik hulle wat die doop is. Die doop is 'n proses waar jy in die water ingaan en waar jou sondige lewe simbolies afgewas word. En as jy in die water ingaan en jy word onderdompel dan sterf die ou mens. En wanneer jy uitkom is daar 'n nuwe mens om vir Christus te lewe. Vroeg in die oggend was daar 120 van van die mense staan aan die kant geweest van die 120 was daar net 96. En Jerry wonder wat dit van die ander 24 geword. En hy sê vir die hoofman jy is eerste en hulle het 'n klomp riete so ingesit in die riviere in die rivier om die krokodille uit te hou. En hulle stap in hierdie plekkie in waar die die hoofman die, die die koning kan doop. En hy vat omdat hy wil hom onder die water wil druk skree die hoofman iets in Jeri ruk om terug uit die water uit. En hy sê vir die talk, "Wat het hy nou net gesê?" En die talk sê, "So, you are really going to drown me." En mense van die 120 wat die evangelie gehoor het, het 96 besluit. Hulle is bereid om hulle sondes en hulle lewe af te laat was en hulle was berei dat hierdie man Jerry hulle verdrink onder die water sodat wanneer hulle onder die water sterf God vir hulle 'n nuwe lewe kan gee en hulle met 'n nuwe lewe uit die water kan opkom en dit is wat die Here vir ons vra dis die pad wat Jesus vir ons gestap het 'n pad wat die Here vir ons gegeet vorentoe om saam met die Here 'n pad te volg en die wil die wil van die Vader te doen